Mevrou van der Linde, baie welkom by ons vandag en dankie dat jy tyd geneem het om ons onderhoud by te woon. Ons gaan nou net vir iets so 'n paar vragies vra wat jy dan net ons moet beantwoord. Baie dankie. Verduidelik net vir ons hoe u 'n les vir NWT sal gee of aanbied volgens die KBV vereistes. Okay, so my hoofvak was natuurlik natuurwetenskap. So deur die loop van die jare het ek nou genoeg vakkennis al opgebou en deur my studies en my ervaring by verskeie skole in die afgelope paar jaar is my bevinding dat ek sal altyd 'n les begin leer om inhoud wat ons reeds behandel het te hersien. Dit doen ek meestal met net gewone vraagstellings in die klas en antwoorde deur die leerders, net om daai paar kernkonsepte net weer vas te lê by die kinders, sodat ons daarop kan bou in die verloop van die les. My beplanning stel ek dan ook so op om 'n tyd uit te sit vir hersiening en dan sal ek fokus op die nuwe inhoud en dan het ek altyd tyd in my les wat ek inruim om die inhoud wat ons gedoen het nou ook vas te lê, want dit is my opinie dat om kinders huis toe te stuur met onvoltooide werk of werk wat nog nie vasgelê is in die klas nie, dit dan te los by die ouers of die voogte by die huis, dan word vaslegging nie gedoen soos wat ons dit doen wat opgelei is daarvoor. So my beplanning sal altyd hersiening wees van die vorige konsepte, dan het ek vir die volgende konsepte aan en ons lê vas en ons hersien ook weer die nie vasgelegde konsepte wat ons gedoen het. Kan jy ook vir my beskryf die benadering tot klaskamerbestuur in 'n diverse klaskamer en hoe sou u onderbrekings soos wangedrag hanteer? Ek glo dat 'n proaktiewe optrede is van kardinale belang en ek voel dat om konsekwent op te tree is ook belangrik. So ek voel klasreëls wat saam met die klas opgestel is baie belangrik, maar nie net die klasreëls nie, maar ook die gevolge op as die klasreëls gebreek word, moet ook duidelik sigbaar wees en konstant herinner word by die leerders sodat hulle weet as ek 'n aksie doen, dan wat sal die gevolg op daardie aksie wees. Maar tog, soos wat ek gesê het, ek sal eerder proaktief optree en eerder tussen die leerders wees gedurende die klas om daardie wangedrag miskien voor te spring. Indien die wangedrag wel opduik of miskien tydens pauses of so opduik, dan sal ek eers in privaatheid met die leerders 'n gesprek hê eerder as wat ek dit voor al die leerders met hulle bespreek, want ek voel dat elke kind se belang is van kardinale belang en ek wil hulle privaatheid ook daardeur beskerm. Indien wangedrag dan verder konstant weer opduik, dan sal ek 'n gesprek met die kind, asook met die partye betrokke en dan ook met e-pos kommunikeer met die ouers sodat ons op 'n goeie ooreenkoms kan kom oor wat die gevolge van die gedrag sal wees. En dan, hoe hanteer u formatiewe en summatiewe assesserings in die vak en dan noem hulpmiddels wat u hiervoor sal gebruik? So, ek voel in my klaskamer gebruik ek baie formatiewe assesserings in die klaskamer. Baie vraag en antwoordstelling in die klas mondelings. Ek voel dat vir leerders om mondelinge antwoorde te kan gee is 'n baie goeie vaardigheid wat hulle moet aanleer, aangesien ek voel dat mondelinge terugvoer van leerders baie belangrik is, aangesien hulle dan die vraag moet prosesseer en dan ook aan 'n antwoord moet dink en dit in 'n logiese manier ook mondelings kan teruggee, in plaas van om dalk net vraag en antwoord of multiple choice as mens dit so kan noem, net terugvoer kan gee, want dan is daar geen prosessering wat plaasvind nie. So dit is vir my 'n baie belangrike manier om formatiewe assesserings te gebruik in die klas. Dan gebruik ek ook klein werkkaarte of groepwerk of groepbespreking in die klasse, aangesien ek ook voel dat portiergroep terugvoer ook baie belangrik is. Dan voorbeelde hiervan is ons gebruik baie keer in skole waar ek al was, het ons al Kahoot of sulke tipe speletjies, platforms gebruik, maar dit dan vir kinders is aanloklik vir hulle, maar tog lê hulle dan sekere konsepte vas. En dan summatiewe assesserings wat ek gebruik, maak ek altyd seker dat ek volgens die KBV beleid se riglyne optree, die aantal assesserings per kwartaal, die gewigte wat dit moet dra, die vraagstelling, maak ek altyd seker dat dit volgens daardie beleide opgestel is. En dan, hoe ondersteun u leerders met leerhindernisse of byvoorbeeld taaluitdagings in die klas en gee praktiese voorbeelde?
Vir my is dit baie belangrik om 'n verhouding eerstens te bou met die leerdersorgspan by die skool. Het sy dit in julle spanmense is of dalk miskien net 'n departementshoof of 'n adjunk of wat in beheer is van daardie portefeulje. Aangesien ek voel dat hulle baie meer kennis dra oor leerdersorg uitdagings as wat ek as net 'n klasonderwyser moontlik het, alhoewel ek al reeds baie ervaring daarin het. In my klaskamer self maak ek seker dat ek weet wat kinders assesseringsakkommodasies moontlik gebruik en dan om dit dan ook in die lesse dan toe te pas. Byvoorbeeld 'n leerder wat dalk ekstra tyd benodig vir assesserings, sal ek seker maak dat hulle dalk indien hulle die konsep reeds vasgelê het, hulle kan die somme byvoorbeeld in wiskunde reeds doen, hulle kan die plusmetode al reeds toepas. Dan is dit nie vir my nodig vir daardie kind om 20 van daardie somme na mekaar te doen nie. Ek sal dan byvoorbeeld vir daardie kind 12 somme laat doen, sodat dit in daai selfde tyd nog steeds afgelê kan word en dat die klas nie vir daardie kind elke keer hoef te wag nie. So vir my is dit belangrik dat die kinders nog steeds hulle die konsepte vas lê, maar nog steeds die hulp wat hulle in 'n gewone assessering sou gebruik, daarmee saam die vaslegging kan doen. Byvoorbeeld 'n leerder wat 'n leser gebruik, sal ek byvoorbeeld vra of ek die vraag vir hulle moet lees, dat hulle kan aangaan met byvoorbeeld 'n begripstoets. En dan gee 'n voorbeeld van hoe u professionele etiek toepas wanneer u met kollegas omgaan en verduidelik waarom dit belangrik is. Ek voel dat om professioneel op te tree met kollegas is baie belangrik. Eerstens van leerders kyk hoe onderwysers met mekaar optree en ons is dus hulle rolmodelle in daardie geval. So om professioneel op te tree rondom leerders en met mekaar skep ook 'n positiewe werksomgewing en 'n leeratmosfeer vir die leerders. En tweedens, die manier hoe ek met kollegas kommunikeer, het sy dit in persoon of oor e-pos is, voel ek moet altyd professioneel wees. Byvoorbeeld, indien ek nie saamstem met 'n kollega se moderering van vraestelle nie, dan sal ek met oplossings probeer kom oor hoe ons in 'n ooreenkoms kan kom, as wat ek net foute uitwys en die probleem amper oorlaat net aan die kollega. So ek voel dat die professionele optrede wat ek toon aan my kollegas, word dan ook deur die kollegas aan my teruggetoon, omdat dit is altyd 'n twee-rigtingstraat na my mening. En dan laastens, waarom is u die beste kandidaat vir hierdie pos en hoe sal u groei in die rol? Ek voel dat ek is 'n sterk kandidaat vir hierdie pos omdat ek al 'n diep vakinhoud en verstaan het van die vakke waarvoor ek ook aansoek gedoen het. Ek werk konsekwent volgens die KBV-riglyne. Ek het 'n stabiele rekord van positiewe leerderuitkomste in die skole waar ek al betrokke was. Ek bring energie en organisatoriese vaardighede in die rolle wat ek ook al vertolk het. En ek het 'n groei-gesentreerde houding teenoor my werk. Ek sal groei deur aanhou te leer by my span, deel te neem aan professionele ontwikkeling en selfrefleksie toe te pas om my onderrig aan te pas. Ek dink ek is gemotiveerd om 'n waardevolle lid van die personeelkorps te wees en daardeur ook 'n volhoubare bydrae te maak.